Maar goeiedag en dankie dat jy ingeskakel het. Ek glo en vertrou dat hierdie dag vir jou 'n wonderlike een sal wees en ook hierdie jaar 'n voorspoedige jaar sal wees. En so gepraat van hierdie jaar en die begin van die jaar is ons vol nuwejaarsvoorneme en een van hulle is gewoonlik ons gaan bietjie hallo sê vir Jim. Ons gaan bietjie daar kuier en hoor wat hy het om te offer vir ons hierdie jaar en baie keer sê vir ons is, hy gaan vir ons 'n six-pack gee en hy gaan vir ons nuwe biceps gee en vir die dames sommer 'n mooi slank liggaam en dit mag dalk waar wees en so maar kom ek sê vir jou God se woord wat vol beloftes is en al sy beloftes is ja en amen sê die volgende in die boek van 1 Timoteus 4 vers 8 hy sê dat liggaamlike oefeninge het so 'n bietjie waarde maar toewyding aan God het groter waarde en is vol beloftes vir nou en hierdie lewe en vir die toekoms. En so ek wil jou bemoedig hierdie jaar as jy 'n nuwe jaarsvoorneme het, maak dit die volgende om tyd te spandeer met God in sy woord, in sy teenwoordigheid. Maak seker dat jou siel en jou gees ook die nodige oefening kry wat dit moet kry elke dag. En so met dit in gedagte wil ek jou uitnooi om saam met my te bid. Vader, ek sê dankie vir elkeen wat kyk na hierdie uitsending. Here, ek bid dat daar 'n passie, 'n honger en 'n dors sal wees vir u woord. En Here, soos wat hulle tyd spandeer in u woord, Here, dat u Heilige Gees oor hulle sal vaardig word en dat u Heilige Gees vir hulle sal bemoedig, versterk en help, Here, as hulle deur krisisse gaan hierdie jaar. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Al dankie dat jy ingeskakel het en mag jy 'n wonderlike jaar beleef in Jesus naam. Amen.